na heerlike blomme kyk by Maatjiesfontein op die knieë en voetes geneem ry, word ons die volgende oggend wakker met reën. Maar ons is hier so om die lewe te lewe. Ons besluit vandag gaan ons wynkellers besoek, koffiewinkels besoek en ons is val om die pad en ons is op pad na Vredendal. Eers gaan ons 'n koffiewinkel besoek, lekker melktert geëet en toe is ons deur na Klawer wynkelders. Kyk, by die koffiewinkel het ek die stukkie afgeneem en dit sê, dit transformeer jou van leave me alone into good morning honey by. En dit is so waar. Na die wynproe besluit ons, nou gaat ons bietjie 'n slag pannekoek eet. Ons het gister gesien, daar's 'n pannekoekplek tussen van Rhynsdorp en Nieuwoudtsville, net voor die pas. En ons besluit, hier gaan ons in by die Bagdad Cafe. Dit gee jou so hippie gevoel, bietjie terugvat in jare, van hoe die ou Suid-Afrika was. Foto's en albums en plate en alles, en jy sit by so lekker ou vier en jy sit net in kuier daar so, jy kan soet pannekoeke, suiker pannekoeke, maar die pannekoek is groter as normale grootte. Dit geef my die foto daarvoor van die vlag, is amper so dagaplant vlag. Maar dit was heerlik om net dit te kyk en net lekker te sit in kuier en ietsie te drink en te eet. Wat ons in van Rhynsdorp in die woonwagpark bly, besluit ons, ons gaan na die kerksaal toe, wat ons sien, daar's 'n blomme mark, so ding. En ons gedink, daar's al blomme in, maar was 'n groot verrassing, dit was toe nie blomme nie. Binnekant gee jy so 'n lekker kersatmosfeer, nie 'n kersatmosfeer, blomme atmosfeer. Bietjie boeremusiek of goed wat in die agtergrond speel, en mense wat al hulle snuisterye verkoop en alles. En hier het ons toe gesit en die heerlikste fetch en sulke dinge gekoop, en toe besluit ons, man, dis nou 'n lekker lewe om te lewe. En die volgende dag, toe is ons weer op pad, nou besluit ons, ons gaan verder. Ons ry nou vandag na Rondeberg toe. Dit is op pad Klein William toe. En daar gaan ons staan en dan gaan ons die pad vat Lambersbaai toe. So, vir eers is ons nou op pad uit, ons groet die mense en daar gaan ons. Nou, ek wil nie O en A oor kampeerplek wat ons by was nie, maar na van Rhynsdorp en die kampeerplek wat ons was, nie dat ek om sleg praat nie, maar hy het 'n kroeg op die perseel en dit was tot laat in die nag, was het maar rumoerig gewees, het ons besluit nie, wat kom ons ry net 'n bietjie af na Rondeberg toe. En toe ons die intrek, so tussen die wingerde en die mense is vrolik en die mense gesels met jou, en toe jy daar intrek in die plek, jy jou eers jou woonwa mak staan het, en alles is nou reg,
en jy loop so rond en jy sien, hier so langs die Olifantsrivier is die staanplek. En lekker, jy kan as jy met 'n boot wil opgaan, met 'n boot opgaan, maar net rustigheid en vrede wat 'n ou ervaar, het ons besluit, man, hier is ons nou by die regte plek, en hier is so 'n dammetjie wat die eende op is, en wat hulle net lekker rustig, dis net so 10 meter van ons woonba af, het ons net rustig gesit, in die oggend en in die aande net so gesit en kyk na alles rondgeloop, en ons het tot rugby gaan kyk, daar was groot rugby wedstryd wat hulle vir ons by die saal aangehaad het, en ons besluit het, man, hier kuier ons lekker, en daai aand het ons tot laat aangekuier, maar, het is nou tyd, om die pad te vat, na Lambersbaai toe. Kyk net die kos wat ons moet eet, magties, hier by Isabella's restaurant in Lambersbaai, magties, mense, het is een plek om te kuier, die mense het heerlik rugby gekyk wat naat ons rijd, maar ons wou toe nog weer terug, ons wou nog pad gaan vat en ander dinge gaan kyk. Dit is nou Lambersbaai. Nog hulle grootige dorp vir die kusdorp. Typiese vis kultuur wat daar is, daar is baie as mense wat vis vang, vissersbote en daar is vis maatskappye en fabrieke en alles. Maar mooi plekkie. Hulle sê natuurlik, daar is met die keer 'n klankie wat daar so is, maar ons het geen klankie daar geruit nie. Maar soos by een man vir enig van my gesê het, meneer, die klankie, dis werk wat ons ryk. So, ons ry toe deur die dorpie en toe vat ons die pad weer terug na Glen Williams se kant toe. En daar sien ons die Sishin Saldanha trein wat onder deur ry. Die Sishin Saldanha spoorlyn loop van Katu, wat die ou Sishin was, na Saldanha Bay toe en vervoer ystererts om dan op die skepe te laai vir uitvoere. Hy is in 1976 geopen, hy is omtrent 861 km lang, en die trein rijd in een gemiddelspoed van 80 km per uur. Daar is so tussen 342 en 375 waans wat op het. Daar is 3 stelle lokomotieve, in die begint, in die middel en op die einde. En die volgende lokomotieve was al gebruik geweest, die klas 15E's, die klas 34-400's, en dan die klas 43's wat gebruik word om hom te sleep. Dit is eerstens 'n belewenis om so lang trein te sien, en ons was gelukkig om hom te sien onder deur die brug te gaan, en daar gaat hy weer terug op pad Sishin toe. Nou is ons weer op pad Klein William toe. En so kom ons aan die einde, na ons 'n lekker dag uitgery het, plekke besoek het, geëet het,
en die aand lekker net 'n vuurtjie kan maak en 'n vleisie kan braai en ons is reg vir die dag wat voor lê. Weet jy, ag, as jy tot nou toe nog nie gesubscribe het nie, subscribe op my kanaal, gee my thumbs up as jy van die ding gehou het of gee my stuur vir my comment. Maar weet jy, môre gaan ons op die pad val en dan gaan ons bietjie van Klein William af Woopertal toe. Ek hoop julle gaan daai video geniet. Dis net so tussen die mis en tussen die reën en baie plekke reën het, ons stop by koffiewinkels, ons kyk blomme weer. Ag, kom saam met my môre en geniet net die reis wat voor lê. Travel to see more. Dis wat ons doen.